Goedenavond, vrienden. Kom, ons raak net stil voor die Here. Here, laat die woorden van ons mond en die gedachten van ons hart voor u aannemelijk wees. Amen. Vrienden, ons gaan net nou samen lezen bij Galasiërs hoofdstuk 5. Ik wil net beginnen door te zeggen dat die woord voor geest in Grieks is pneuma. Dat weet jullie. Maar het interessante ding is dat wanneer Paulus in Galasiërs naar gelovigen verwijst, dan verwijs hy op een stadium naar hulle as pneumatikoi, geestelikes, geestmense, mense met die geest, geestgenote. Ek wou dit maar net vir julle genoem het, gelowiges, word deur Paulus beskou as mense met die geest. Daarom sê hy ook in Korintiërs, niemand kan sê, Jezus is die Heere, behalwe door die Heilige Geest nie. Maar ons gaan nou saam lees by Galasiërs 5. Wat ek bedoel is dit, laat julle leven steeds door die Geest van God beheers word. Dan sal julle nooit swig voor begeertes van julle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in strijd met wat die Geest wil, en wat die geest wil is in strijd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lijnrecht teenoor mekaar, en daarom kan julle nie doen wat julle graag wil nie. Maar as julle julle deur die geest laat lei, staan julle nie meer onder die wet nie. Die praktijke van die sondige natuur is algemeen bekend. Onsedelijkheid, onreinheid, losbandigheid, afgodsdienst, toverij, vijandskap, haat, naijver, woede, risies, verdeeldheid, skeuring, afguns, dronkenskap, uitspattigheid en al dergelijke goed. Die vrug van die geest daarteenoor is liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouwheid, nederigheid, en selfbeheersing. Teen sulke dinge het die wet niks nie. Die wat aan Christus Jezus behoort, het hulle sondige natuur met al sy hartstogte en begeertes gekruisig. Ons lewe deur die gees. Laat die gees nou ook ons gedrag bepaal. Dit is die woord van die Here. Ons leef deur die geest, laat die geest ook ons gedrag bepaal. Wat bedoel Paulus as hy sê, ons leef deur die geest? Die klem val op ons leef. Dit val op ons identiteit. Wie ons is. Wie ons in Christus Jezus is. Dit is waarop hierdie leef sin speel. Ek is 'n nuwe skepping. Die ou dinge het verby gegaan, alles het nuut geword. In Christus Jezus het ek 'n nuwe lewe ontvang. Niemand kan dit van my wegvat nie, ek het dit. Eens en voor altyd. Maar hoe het ek dit gekry? Hoe het dit deel van my geword? Dit, sê Paulus, is van die Heilige Geest. Die Heilige Geest het dit in ons harte in kom werk. Hy het ons harde harte kom vermurwe. Hy het vir ons gehelp om weg te kyk van onszelf af en om in die geloof te kyk na Jezus toe. Hy het vir ons gehelp om te glo. Hy het ons gehelp om weergebore te word. Die Geest het gemaak dat ons totaal en al anders begin kyk na die lewe.
ons leef, hierdie nieuwe leven, omdat die Geest dit voor ons gegee het. Daarom noemt Paulus ons pneumatikoi, ons leven door die Geest. Dat is aan hom te danken. Maar nou sê Paulus, dit stopt niet daar nie. Ons sou een fout maken om het Pinkster te bid, dat ons die Geest zal ontvangen. Want die het ons klaar. Maar waarvoor ons kan bid, waarvoor ons moet bid, is dat ons zal wandelen door die Geest. Nou gebruik Paulus, wanneer hij zo praat van wandel door die Geest, drie frases, wat baie diezelfde klink. Om die waarheid te sê, dat klink so diezelfde, dat als je gaan kijken naar al die vertalings daarvan, dan voel het voor mij, hulle sit partykeer die verkeerde vertaling met die verkeerde woord. Hulle klink baie diezelfde, hulle het baie diezelfde bedoeling, maar elke van die woorde het een eie nuance, een eie beklemtoning, wat op je ou einde eindelijk baie meer diepte gee aan hierdie ding, dat ons moet wandel volgens die Geest. Die eerste een, of die een wat hij gebruikt, in Galasiërs 5 vers 18, hij sê, laat die Geest jou lei. Pneuma agestai. Dit is een passieve werkwoord. Dit is een werkwoord wat met andere woorden sê, dit is iets wat met jou moet gebeuren. Jij moet toelaat dat het met jou gebeurt. Laat jou lei door die Geest. En dit spreekt van geloof. Want jij moet nou die Geest vertrouwen om voor jou te lei op plekken wat jij niet noodwendig zou gekies het nie. Jij moet toelaat dat die Heilige Geest voor jou, soos een herder sy skape lei, sal neem. Jy moet die Geest vertrouwen dat al kom jij op moeilijke plekken, en die Vader weet, daar kom dikwijls moeilijke plekken, moeilijke routes waar langs jy moet gaan, dat jij die Heilige Geest sy leiding sal vertrouw. Dit is baie soos 'n ou lied, waar hy lei, daar sal ek mee gaan. Dit is die eerste frase wat Paulus gebeur. Hy kon net so wel gesê het, die Geest het vir julle nuwe lewe gebring. Vertrouw hom verder. Bring my by die tweede frase. Kom in pas met die Geest. Dit is in 5 vers 25. Pneumatisch stoichomen. Dit is een militaire woord. Dit is een woord wat hulle gebruik het wanneer jy masseer. Nee. Jy moet in pas kom met die een wat bezig is om vir jou op jou pad te vat. Jy moet die pas vat. Jy moet die bevele gehoorsaam. Dit is een frase wat wil sê, jy laat toe dat de ander ene vir jou bepaal wat jy nou gaan doen. As die ene sê links, dan is het links. As die ene sê rechts, dan is het rechts. En jy gaan aan tot die ene vir jou sê, halt. So is dit. Jy laat toe dat de ander een bevel oor jou leven neem. Jy laat die Geest toe om dit te doen. Maar nou as ek praat van bevel, dan wil ek nou dadelijk sê, die Heere is nie een korporaal nie. Hy is nie eers een kwaai generaal nie. Die Heilige Geest lei ons regtig waar gently. Ek dink vanmiddag aan toe ek in die Weermag was. Ek was 'n diensplagkapelaan in 1984-85 in Kimberley. En ons het daar 'n vreselike
groot gentleman gehad als bevelvoerder, commandant Cumming. Ik heb nog niet zo'n gentleman weer in die Weermacht raak geloop. Nou, een keer een maand was daar een hoofdkwartierparade. En dit het beteken dat ik en, vir my het beteken dat ik en commandant Cumming van sy, van voor sy lessenaar reg uit masseer, by die deur uit, by die hek uit, op die trappies van die podium, daar het ek gesê halt, en dan ek gelees een gebid. Elke maand. Die maandag kom ek by die hoofdkwartier, ek sien maar het een sloot gegrawe tussen die hek en die podium. En ek dog is nogal een simpel ding om te doen, misschien moes hulle maar die podium geskuif het na ander plek toe, maar hy staan nou daar. En ek het in my kop besluit, dat gaan die beste wees, as ons rechts om die sloot gaan. Ek kom by die commandant, ek sê vir hom die situasie, hy sê, dit is geen probleem nie. Wat ons gaan doen, ons gaan daar kom, ons gaan daar links om doen. Nou in my kop, hy kon gesê het reguit aangaan, hy kon gesê het achteruit gaan, enige kant toe, in my kop, ons gaat nou so om. En hier gaan ek en hy. Van af, hy sê, mooi werkzaam, hier gaat ons voorwaarts. En ons kom daar, en hy sê, links om. En ek dog nog, hy gee die bevel op die verkeerde voet, maar ek kry my passies reg, en ek gaan die kant toe, en hy gaan daai kant toe. En ons beweeg so uit mekaar uit. Maar die gentleman wat hy is, wat hy kon my beskaam het, hy kon geskeer het, jy, Gys, waar toe gaan jy? Hy kon na die tyd vir my verstok gekry het. Nee, wat doen hy? Terwyl ek na soen toe gaan, hy maak 'n omkeer, hy kom hier langs my in, hy sê, reg, Gys, werksaam, ons gaan 'n omkeer maak, en dan gaan ons het weer oor doen. Nee. En die gaan die twee van ons nou weer om. En dis hoe ek dink, die Heilige Gees met ons werk. Hy beskaam ons nie. Hy skel nie op ons nie. Hy vat vir 'n oomblik ons pas. En hy gehaal vir ons daar waar ons is. En hy bring vir ons terug. Kom in pas met die Heilige Gees. Dis baie soos dans ook. Om mekaar se ritme net te kry. Dis van die mooiste goed om twee mense te sien wat grasieus saam dans, mekaar vertrou, wat die mekaar se ritme ken, en die ding mooi soos 'n eenheid doen, almal staan verwonderd daaroor. Paulus sê, ons moet net die Gees se ritme vat. En die laaste frase, wandel deur die Gees, pneumati peripateite, vers 16, Hierdie woord kom uit die oud-testamentiese spiritualiteit. In die oud-testament word het vertaal met halag, en die predikante sal weet van die halakha. Die halakha was die geskrif waarin die tradities opgeteken is van hoe die volk die wet van die Here verstaan het, hoe die vaders vir hulle geleer het om 'n morele lewe te leef, 'n lewe tot eer van die Here. Nou, dit is die woord wat daar gebruik word. Dit is een woord wat iets wil oordra van, daar is een moraliteit wat pas by een pneumatikos. Maar Paulus doen baie moeite om vir die mense te verduidelik, die moraliteit is nie die wet nie, die wet is verby, die Gees het gekom. Die Gees sal vir julle lei. Die Gees sal hier in julle binneste vir julle kom sê wat is reg om te doen en dan sal julle dit gaan doen. Vertrou die Gees om vir julle dit te sê. Jy sal 'n sensitiviteit begin ontwikkel vir wat die Gees se wil is. En dan sal jy begin om wat hy noem die vrug van die Gees in jou lewe te sien. Die liefde, die vreugde,
die vrede, die geduld, vriendelijkheid, goedhartigheid, getrouwheid, zachtmoedigheid, zelfbeheersing. En as jy eers daai ritme gekry het, dan weet jy sommer, hierdie ding pas nie, daai ding pas mooi. Wandel deur die gees. Ek is amper klaar. Jou geestelike disciplines is deel van die pakkie. Met geestelike disciplines verwys ek natuurlik jou stilte tyd, jou plekkie waar jy stil word, jou meditasie, jou nadenke oor die woord, jou gebed, jou evaluering van jou dag voor die aangesig van die Here, jou liefdesdienst. Dit is jou geestelike disciplines wat gelowiges moet hê. Om die ritme van die gees op te tel, beteken dat jy daardie disciplines getrou sal uitleef. Vriende, ons doen die gees 'n onreg aan, wanneer ons verwag, hy moet sommer so gauw hier in die verkeer met ons praat, gauw vanavond oor die nuustyd, of waar ook al. Nee, het is nodig dat ons sal stil raak by die Here, een ruimte en een tyd sal skep, waar het net jy en God is. En waar hy vir ons sê, wat hy op die hart het. Daar is die woord verwandel in die Ou Testament kan ook in sekere kontekste vertaal word met die Engelse woord abide, bly. Ek kry die prentjie in my kop van die Here wat gaan sit en so op die sitplek langsom tik en sê, kom sit 'n bietjie. Kom luister 'n bietjie. En baie van die ou Victoriaanse flieks, as jy kyk, dan sien jy baie keer, 'n persoon wil iets persoonliks, iets ernstigs, vir iemand anders vertel, waar hulle alleen kan wees, dan sal hulle gewoonlik die persoon sy arm vat en sê, walk with me. En dan gaan stap hulle enkie. En daar word 'n klomp goed gesê en 'n klomp goed gebeur. Maak tyd vir die gees. Ek sluit af. En wees geduldig met jouself en met ander. Ons is nie volmaak nie. Ons kan hierdie praktyke, hierdie disciplines van ons getrou nakom. Ons kan fyn luister na die Heilige Gees. Maar jy werklik waar, ons loop nog dikwels skief. Ons maak foute, ons sondig blaatant. Dit gebeur nie oornag nie. Maar Willem Nikel het so 'n mooi beeld. Hy sê, dis soos wanneer jy verkluim het, en jy klim in 'n warm bad, en jy lê in die bad, jy voel die warmte, maar vir 'n hele ruk is jy nog aan die bewe, want jy is in jou kern koud. Maar hy sê, die bepalende ding, terwyl jy daar in die bad lê, is nie jou koue kern nie. Die is besig om verby te gaan. Dis die warm water waarin jy lê, wat besig is om deur jou te dring. Wees geduldig met jouself. Hou goeie moed. Die gees sal jou daar kry. Ons gaan nou saam bid, en ek gaan geleentheid gee vir stil gebed. Ek sal vir julle 'n paar sake noem wat ek vir julle wil vra om oor te bid. Kom ons raak net stil.
Ons het vanavond gehoor, ons moet die Geest vertrouw. Hoe lyk jou vertrouwen? Wat wil je vanavond vir die Here sê oor jou vertrouwen? Ons het gehoor, ons moet die ritme van die Gees kry. Wat? Hoe lyk jou in die Gees te dans? Hoe wil jy graag hê dit moet lyk? Jou morele lewe. Wat is daar wat vir jou terughou? 'N ding wat jy oor en oor doen. Maak jou moedeloos. Sê dit vanaand weer vir die Here. Die ding knyp my. Jou geestelike disciplines. Volg jy hulle redelik getrou? Kom en gaan dit maar. Kom sê vanavond vir die Here, die ding wil ek reg maak. Here, U ken ons allemaal baie goed vanavond. U weet hoe ons oor elkeen van die sake gedink en gebid het. Ek bid vanavond dat U vir elkeen sal moed gee, sal hoop gee. Dat ons nie moedeloos op 'n hoop sal gaan sit nie, maar sal weet dat U soos Kommandant Cumming, vir ons kom haal daar waar ons is. Ons prys U grote naam. Amen. En nou bid ons dat die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die troos van die Heilige Gees met ons elkeen sal wees, totdat Hy weer in die heerlikheid kom. Amen.